Welkom by jou hoogtepunte van die week se nuus en menings, aangebied deur Nuusnou, die tydskrif wat jou help bybly. In Nuusnou die week. Onthou jy die donker nagte van 2008? Buurte sonder lig, yskaste wat ontvries. Alles omdat Eskom nie vooruit beplan het nie en die ekonomie vinnig gegroei het. Nou moet jy jou weer vir die donker te staal, want dit sal langer as 10 jaar duur om genoeg kragstasies te bou om ons kraghonger te voed. Plus die staat beplan om nog 6 kernkragsentrales te bou. Wag daar werklik weer koue winters? Lees die week die hele storie. Vir generasies al veg Afrikaanse ouers dat hul kinders in hul moedertaal onderrig kan word op skool. Nou dat 'n nuwe taalwet oorweeg word, klink al hoe meer stemme op dat nie net Afrikaans nie, maar ook afgeskeepte inheemse tale soos Zulu en Xhosa aandag moet kry. Die sanger Simphiwe Dana het aan Nuusnou gesê sy hoop AfriForum kan ook Zulu ouers help in hulle stryd vir moedertaalonderrig. Op die koppie, Woordfees, die KAKNK, dan is daar Up the Creek, Rocking the Daisies en allerlei rowwe rockfeeste. As jy al die feeste die jaar wil bywoon, sal jy nooit slaap nie en die hele tyd op die pad wees. Ons gee jou 'n voorsmaakie van die jaar se bestes. Daar's 'n paar wat jy nie kan mis nie. Dis altyd opwindend om te trou en kinders te kry. Jong ma's hou gereeld ooievaarstees net voor die baba kom. Nou is die nuwe mode 'n fetuspartytjie. Dokters verskaf 'n foto van die klein ding, nog so groot soos 'n vingernaal, en mamma en haar vriende maak jolijt. Lekker. Lees meer die week in Nuusnou. Nuus, mense, sake en leefstyl. Bly elke week by met Nuusnou, die tydskrif vir besige mense. Nou te koop.